So wake up, step up, lead, repeat. We're all waiting on you to set the tone. Hallo en welkom, dit is weer geleentheid waar ek en jy kan connect. En wat een voorreg is het voor mij om op so'n manier saam met jou te kan kuier. Was jij al ernstig op een stadium betrokken geweest bij moeilijke keuzes? Het jy al ernstig bij een plek gestaan maar hoe maak ek die rechte besluit? Of het jy geweet waar die rechte besluit is en waar die verkeerde besluit was? En dan besluit het, ek gaan met die verkeerde besluit gaan, want my vriende, of my ouders, of wie ook al, gaan anders na my kyk. Vriende, ek wil met jou praat oor integriteit, en dit is my so belangrik, dat ek en jy met integriteit lewe. Suid-Afrika het leiers nodig, wat integriteit het. En dit begin by my en jou. Dit begin by my en jou om te step up en te sê, ons wil met integriteit lewe. Vrienden, die Bybel is duidelik daaroor. In Spreuke 29 vers 10 sê die Bybel vir ons mooi, dat die ou wat die regte besluit te maak, wat met integriteit lewe, guns by die Here beleef, guns in die Here se oë. En ek wil jou aanmoedig, om die regte besluit te maak, al voel dit vir jou, of jou vriende nie meer jou vriende gaan wees nie, te gaan voel of hulle nie en weet jou nie hulle groepie wil wees of hulle geen meer naar jou keiers toe nooi nie. Maar ek wil jou aanspoor om 'n leier te wees wat met integriteit lewe. So maak die regte keuses. Maak die regte keuses en leef in die guns van die Here. Mag jy 'n awesome week hê. Vriende, ek sien ook uit vir die week wat kom. Die 26 Februarie is jy genooi om saam met ons te kom keier by die koshuis. By Hoërskool Nyasa se koshuis van 6:00 tot 8:00, bring jou vriende, kom kuier lekker saam, dit gaan pret wees. Kom ons wees, hierdie week, leiers met integriteit. Lekker dag julle.